Gedeelte uit die Ou Testament, Genesis hoofstuk 13. Abraham en Lot gaan uit mekaar. Abraham het uit Egipte na die Suidland toe getrek, hy en sy vrou met al sy besittings en Lot saam met hom. Abraham was baie ryk aan vee en silwer en goud. Hy het van plek tot plek uit die Suidland getrek na Bethel toe, na die plek waar sy tent aan die begin gestaan het, tussen Bethel en Ai, die plek waar hy vroeër 'n altaar gebou het. Daar het Abraham die naam van die Here aangeroep. Lot, wat saam met Abraham getrek het, het self ook baie kleinvee en beeste en tente vir sy mense gehad. Die land kon nie in Abraham en Lot saam sy behoeftes voorsien sodat hulle by mekaar kon bly nie. Hulle besittings was te veel. Hulle kon nie by mekaar bly nie. Die Kanaaniete en die Ferisiete het ook nog in die gebied gewoon. Daar het toe 'n getwis ontstaan tussen Abraham se veerwagters en Lot se. Toe sê Abraham vir Lot: "Daar behoort nie 'n getwis te wees tussen my en jou en tussen my veerwagters en joune nie, want ons is familie. Die hele land lê oop voor jou. Gaan jy liewer weg van my af? As jy links gaan, gaan ek regs, en as jy regs gaan, gaan ek links." Lot het rondgekyk en gesien die hele Jordaanstreek tot by Soar het so volop water soos 'n tuin van die Here, soos Egipte. Dit was naamlik nog voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het. Lot het die hele Jordaanstreek vir hom gekies en hy het oorwaarts versit. So het die twee van mekaar geskei. Abraham het in Kanaan bly woon en Lot het in die stede van die Jordaanstreek gewoon. Tot by Sodom het hy gaan tent opslaan. Die inwoners van Sodom was sleg. Hulle het baie gesondig teen die Here. Nadat Lot van Abraham weg is, het die Here vir Abraham gesê: "Kyk tog rond, kyk van waar hier waar jy is, na die noorde en die suide, na die ooste en die weste. Die hele land wat jy sien, gee ek vir altyd aan jou nageslag. Ek sal jou nageslag so baie maak soos die stof van die aarde. As iemand die stof van die aarde kan tel, sal jou nageslag ook getel kan word. Trek nou deur die land, deur sy lengte en breedte, want ek gee dit vir jou." Abraham het sy tente versit en gaan woon by die groot bome van Mamre by Hebron. Daar het hy 'n altaar vir die Here gebou. Hierdie gedeelte is Genesis hoofstuk 12, 13 in die 83 vertaling, die hele hoofstuk. Waar die opskrif is: Abraham en Lot gaan uit mekaar. En so sien ons dat baie keer voorspoed het ook sy eie uitdagings. Hierdie twee familielede, Abraham en Lot, het saam weggetrek, maar omdat hulle op die ou end so geseën was en so baie goed gehad het, kon hulle nie meer by mekaar bly nie, naby mekaar nie. En so kies Lot dan vir hom die beter gedeelte, die hele Jordaanstreek. En die Here wys vir Lot daar waar hy is en bly. Daardie land behoort vir altyd aan hom en sy nageslag.